Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend en baie baie dankie dat ek die voorreg het om hierdie dag saam met elkeen van julle te kan begin met 'n gebed. Ek glo en vertrou julle is reg vir hierdie dag wat voorlê en dat julle sommer net uitsien na nog 'n gespaarde dag in ons lewens. Kom ons bid lekker saam. Vader, ek kom na U toe in die lieflike naam van Jesus. Baie baie dankie Here vir 'n nuwe dag wat in ons lewens toegevoeg is. Vader, baie dankie vir U hand oor elkeen van ons deur die nag. Dankie dat U ons deurgedra het, dat U ons veilig gehou het en dat ons gespaar is om hierdie dag te kan betree. Vader, ek bid vir my boetie en sissa, vir hulle wat by die werk is. Vader, vul vir hulle asseblief met goeie moed. My gebed is, liewe Here, dat U vir hulle sal versterk daar by die werk, dat hulle hulle beste sal doen en gee. Al is die omstandighede moeilik, al is daar situasies waarmee hulle nie saamstem nie, bid ek dat elkeen hulle beste sal doen en hulle beste sal gee, want hulle weet hulle sal die vrugte pluk van hulle arbeid. In Jesus naam, ek bid vir sukses oor elke boetie en sissa se werk vandag. Liewe Here, en dan vir die wat by die huis is, bid ek dat dit wat hulle hande vind om te doen, dit wat hulle hande aanraak, mag dit geseënd wees, mag dit 'n goeie oes lewer en mag hulle voorspoed daaruit baat. Ek bid, Here, dat hulle vreugde en vrede sal ervaar in dit wat hulle doen en mag hulle nooit twyfel in hulle self nie, maar weet, dit wat hulle doen, doen hulle met 'n hart vol hoop en 'n hart vol van Jesus Christus. Vader, vir my boetie en sissa wat nou gaan slaap na laasnag se werk, ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry. Vader, raak hulle asseblief aan, dat hulle kalmte sal beleef wanneer hulle slaap, rustigheid, sodat hulle verfris en versterk sal wees wanneer hulle later weer opstaan om die volgende skof aan te pak in Jesus Christus naam. Vader, ek wil graag vanoggend vir 'n paar mense kom bid wat vertroosting nodig het. Ek bid vir Piet Bliggenhout wat sy vrou aan die dood afgestaan het. Vader, ek bid vir oom Jan wat nog soveel hartseer het oor tannie Lena se afsterwe. Ek bid, liewe Here, vir Esther wat haar seun aan die dood afgestaan het. Vader, dan is daar so baie mense wat nog treur oor hulle geliefde se afsterwe. Lichelle wat treur oor haar man se afsterwe. Stefanie wat treur oor haar pa se afsterwe. Vader, ek bid in Jesus Christus naam, vat hierdie mense se trane. Liewe Here, vee dit van hulle wange af. Ek bid in Jesus naam dat julle elkeen sal vashou, sal vasdruk, dat hulle die liefde van Jesus Christus soos 'n warrelwind deur hulle sal voel. Ek bid in Jesus naam dat U hulle sal vertroos soos U alleenlik kan. Ek bid Matteus 5 vers 4 oor hulle, dat geseënd is die wat troos nodig het, want hulle sal vertroos word. Ek bid in Jesus naam dat hulle by U en U alleen hulle troos sal vind, nie in die wêreld se manier van troos nie, maar in die hemel se manier van troos. Asseblief, Here, gee vir hulle nuwe moed. Raak hulle aan om hierdie dag te kan aanpak, vashou aan die mooi herinneringe van hulle geliefdes en te weet, Vader, en te weet waar hulle geliefdes nou is, is 'n plek waar daar geen meer pyn, geen meer smart, geen meer trane is nie. Ek bid in Jesus naam dat die lewe wat nog vir elke boetie en sissa van my vir wie ek nou bid, voorlê, bid ek, Here, dat hulle hierdie pad sal voluit leef, elke oomblik vat en die beste daarvan maak in Jesus naam. Vader, beskerm asseblief my boetie en sissa deur hierdie dag en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind, asseblief, Here. Dit bid ek alles gelowiglik in die lieflike naam van Jesus Christus, ons Verlosser en Saligmaker. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer vir ons. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.